Goed, ons is nou besig met ons hypotetiese land en wat nou hier gebeur is die ekonoom van die land, meneer Dr. Bright Spark, werk dan vir ons uit dat die vlak van volle indiensneming, om dit te bereik, moet hierdie ekonomie met 110 toeneem. Met ander woorde, daarom hier moet die toename wees van 110 en dan bereik ons die vlak van volle indiensneming. So die vraag is nou in hierdie gegeven hierdie inligting, wat moet in die ekonomie gebeur om by volle indiensneming te kom? Nou in die model is dan die vraag bepaal die vlak van produksie, so wat ons nodig het is 'n toename in die totale vraag om die toename in die vlak van produksie te kry tot by volle indiensneming. En die vraag is nou, met hoeveel moet hierdie, in hierdie geval nou die autonome besteding toeneem om nou hierdie 110 verandering hier te kry? En dit kan ons doen deur te sê 110 gedeel deur 2, wat die vermenigvuldiger is, is gelyk aan 55. Met ander woorde, wat ons soek is 'n verandering van 55 in autonome besteding om die ekonomie dan daar vol in diensneming te beweeg. So as ons vra met hoeveel moet owerheidsbesteding toeneem, wel die antwoord is 55. Want vir elke 1 rand toename in owerheidsbesteding is daar 'n 2 rand toename in produksie. Met ander woorde 55 maal 2 gee vir jou 110. Wat is die implikasie hiervan vir die begrotingssurplus wat ons het? Ons het hier 'n begrotingssurplus van 20. Wel, in hierdie geval is dit dan 20 en ons owerheidsbesteding neem toe met 55 en dit laat ons met 'n begrotingstekort nou van 35, so ons beweeg van 'n surplus van 20 na 'n tekort van 35. In die geval van belasting is dan nou die vraag, met hoeveel moet ons belasting verlaag om hierdie 55 toename te kry, sodat ons die 110 daar kan kry. En dit sal wees, moet ons onthou, die verandering in die grensverbruiksgeneigtheid, verandering in belasting moet gelyk wees aan die 55. So, gegeven dat die grensverbruiksgeneigtheid is 0.8 maal T, wat gelyk wees aan 55, en nou volg dit, dat die afname in T moet wees, 110, om hierdie toename van 55 te kry. Wat is die implikasie vir die begrotingssurplus? Wel, ons het met die begrotingssurplus 'n surplus van 20, nou verminder ons belastinginkomste met 110, so ons sit nou met 'n begrotingstekort van 90. So jy kan sien daar's 'n verskil in terme van wat hierdie twee aksies op die begrotingstekort het in hierdie bepaalde voorbeeld.